Baie welkom by SSL. Ons is hierdie week by les 6, onbeperkte moontlikhede. Ons geheeteks is in 1 Korintiërs 12 vers 11 en het lees soos volg. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde gees, wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. 1 Korintiërs 12 vers 11, ek gaan het weer lees. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde gees, wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. 1 Korintiërs 12 vers 11. Leraar Herman, sal leraar vir ons asseblief open met gebed. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons weer eens na u toe kan kom in ons volgende uitsending van ons Sabbatskoolles. Heer, wees nou by en met ons, terwyl ons deur u woord gaan, raak ons harte aan, help ons en bemagtig ons, en Heer, help ons om ons gawes in u diens te gebruik, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Leraar Herman, baie welkom. Leraar Herman Sutherland is daar van Bethlehemse wereld. Het is altijd lekker om leraar hier so te hee. Baie welkom by ons paneelbespreking. Het is lekker om weer hier so te wees. Amen. Nou, soos ons kan aflui van die geheeteks, gaan ons weer hierdie week kyk na die Heilige Gees. Die opskrif onbeperkte moontlikhede en die geheeteks vertel vir ons basis die hele story waar rondom hierdie week se les gaan gaan oor die Heilige Gees en die onbeperkte moontlikhede in werking saam met die Heilige Gees. Nou, die Here roep ons om vir hom te getuig. Maar om vir Christus te getuig is egter nie net 'n spesiale gawe wat net sekere groepie mense, 'n uitgekiesde handjievol wat dit moet doen nie. Die Bybel gebruik baie verskillende uitdrukkings en dan wanneer dit gebruik, praat dit met ons as Christene. Ieder en elke ene wat 'n kind van die Here is. Jesus byvoorbeeld Matteus 5 vers 14 noem ons die lig van die wêreld. En dan kry ons vir Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 20 waar hy sê ons is gesante van Christus en Petrus in 1 Petrus 2 vers 9 noem ons 'n koninklike priesterdom. Nou God het ons nie net geroep om die evangelie aan die wêreld te verkondig nie, hy rus ons ook toe om dit dan wel te kan doen. Daar is 'n ou gesegde, 'n sêding in Engels wat hulle sê, God doesn't call the equipped, he equips the called. En dis basis wat ons lesie ook hierso sê, het sê, toch roep die Here nie persone wat klaar opgelei is, nee, diegene wat hy klaar geroep het, lei hy op. En hier is 'n gedeelte hierso in die lesie op Sabbatmiddagse gedeelte wat 'n aanhaling is van die helende hand bladsy 159 wat ek graag vir ons wil lees. Diegene wat die eie ek verloon het en wat dan toelaat dat die Heilige Gees in en deur hulle werk en wat gevolglik 'n lewe gewy aan God lei, die nut van die sulkes ken geen perke nie. Nou hierdie week kyk ons na ons persoonlike bediening deur die gawes van die Heilige Gees. En ons sal sien dat daar is toe werklik inderdaad vir die gelowige onbeperkte moontlikhede. Dit vat ons dan na Sondagse gedeelte toe wat leraar Herman vir ons voorberei het, leraar Herman. Dankie. Ja, dit bring ons nou by die verskillende gawes maar verenig in diens. Dis Sondagse opskrif. En ek glo julle as lees en luisteraars het ook al agtergekom dat die disippels se temperamente en persoonlikhede was hemelsbreed gewees.
Hulle was uiteenlopend in termen van achtergrond, persoonlijkheid, temperament en gawes. Toch was dit niet die destijdse kerk tot nadeel nie. Dit was om die waarheid te sê, een van al sterkpunte gewees. Soos ons al gesê het in die vorige lesse, Matteus was een tollenaar gewees. Hy was nauwkeurig en precies en akkuraat gewees. Petrus weer was daarenteen deel nie op sy mond geval nie. Hy was geestdriftig en impulsief. Ons kon het gesien het toe Jesus vir hom sê, nee maar, hy gaan nou moet sterf, toe sê Petrus, nee maar, ek sal sommer saam met jou sterf. So hy impulsief met keuses maak en so. Toch was hy ook een gebore leier met die eienskappe wat daarvoor benodig word. Johannes weer het een klein haarkie gehad, hoewel hy uitgesproken was. Andreas was een mens, met fijn aanvoeling vir tyd en plek, en ook vir ander sy gevoelens. Ons het gesien ook Thomas was van nature, het hy dinge bevraagteken, en soos ons ook gesien het, het hy getwyfel, dat toe die disippels vir hom sê, ons het Jesus opgestaan gesien, en so hoewel die disippels dus uiteenlopende persoonlike jedes en gawes gehad het, het die Here elkeen op 'n kragtige wyse gebruik om vir hom te getuig. Nou hier in die middel van die les, sê hulle ons moet 1 Korintiërs 12:12 lees. So kom ons gaan vinnig so intoe, 1 Korintiërs 12:12. En daar so staan, want net soos die liggaam een is en baie lede het, en al die lede van die liggaam, al die lede van een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus. Want ons is allemaal ook deur een gees gedoop tot een liggaam, of ons Jode of Grieke is, slawe of vry manne, en ons is allemaal van een gees deurdronge. So hierso sien ons, dat al hierdie mense het God saamgeroep om lede te wees. Die almal is nie die voet nie, en almal is nie die arm nie, en almal is nie die neus nie, en almal is nie die oor nie. Elkeen het verskillende talente gehad, maar toch om saam te werk, om hierdie evangelie te verkondig. En dan het hulle ook gesê, ons moet vers 13 en dan 18 tot 22 lees, van dieselfde hoofstuk. Nou, van 18 tot 22 staan daar, maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel soos hy gewil het. As allemaal een lid was, waar zou die liggaam wees? Maar nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. En die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. Of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Maar veel eerder is die lede van die liggaam noodzakelik wat die swakste lyk. So, daar is verskillende gawes. Daar is verskillende gawes in die kerk, daar is verskillende gawes wat die Heilige Gees ons gee, sodat almal in sy kapasiteit die werk kan doen op die regte plek en op die regte tyd. Ek kan nie sê, nee, maar daai ene is nie 'n prediker nie, so ons het daai ene nie nodig nie, of daai ene is nie 'n evangelis nie, ons het hom nie nodig nie. Nee, ons allemaal het talente gekry om saam te werk, om hierdie ewige evangelie te verkondig in die hele wereld in. En dit is wat so mooi daar so uitkom. Nou die vraag wat hulle daar vra is, wat sê die skrifgedeeltes vir ons oor die behoefte aan mense met verskillende gawes en talente in die liggaam van Christus, die kerk? En dit is precies soos ons gesê het. Ons moet ons gawes en ons talente gebruik om mekaar aan te vul. Ons hoef nie jaloers te wees omdat daai ene goed kan sing en daai ene goed kan preek nie. Nee, ons moet dit saam gebruik dat ons saam vorentoe kan beweeg. Ons moet nie teen mekaar skram nie, maar ons moet eerder saamwerk om hierdie evangelie te verkondig. Want die ene wat kan sing, kan haar talente op 'n plek gebruik waar ek my talente van preek nie kan gebruik nie. En so kan 'n mens mekaar aanvul. So dit sê daar, so die Here put groot vreugde daaruit om mense van verskillende agtergronde
met uiteenlopende talente en vermoëns te neem en om gawes vir naaste diens en persoonlike bediening aan hulle te skenk. So waarvoor is ons talente? Nie om vir wereldse win te doen nie, maar dat ons dit kan gebruik vir naaste diens en vir ons persoonlike bediening. Dit beteken om saam met Jesus te werk, om die evangelie te verkondig. Nou daaronder in die lesie sê hulle, hoe talentvol jy ook al mag wees, is daar soms dinge waarvoor een mens nie een slag het nie, terwyl ander mense in die gemeente wel oor daardie gawes en talente beskik. Soos daar is partij wat die Sabbat school les sommer net vloeiend kan doen daarvoor, maar dan is daar ander wat het net glad nie kan doen nie. Dan is daar weer ander wat daarvoor kan mooi sing, maar as ek daarvoor gaan sing, gaan niemand wil saam sing nie. So, dink 'n bietjie aan sulke gevalle. Hoe kan hier die toedrag van sake mens help om nie 'n meerderwaardige houding teenoor ander in te neem nie? Dink 'n bietjie daaroor, luisteraars, as jy dink wat se talente het jy en wat se talente het ander in die kerk. En as 'n mens dink nou oor vandag se lesie, hoe kan dit toedra dat ons nie te veel van onsself dink ook oor ons talente nie? David? Amen. Baie dankie, leraar. Baie, baie waar. Ons beweeg dan nou na, na maandag toe. En maandag se opskrif is God die gewer van alle goeie gawes. Nou as ons na ons geheeteks kyk, ons geheeteks is maar al hierdie dinge werk een en dieselfde gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. Nou hier is nou die ou vertaling, die lesie gee om vir ons in die nuwe vertaling, die nuwe Afrikaanse Bybel. Maar daar's 'n paar aspekte wat die mense na kan kyk in hierdie vers. Want dit sê vir ons baie duidelik, maar al hierdie dinge werk een en dieselfde gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. So die vraag is, wie gee hierdie gawes? En het sê duidelik in die vers self dat het is die gees van God, God self. Jakobus 1 vers 17 lees ons, elke goeie gif en elke volmaakte gawe dal van bo af neer. So, eerste plek is, dit is God wat hierdie gawes aan ons of aan die mense gee. En dit is baie goeie nuus, want ons weet dat God weet alles van my af. Hy ken my persoonlikheid, hy ken my geaardheid. En hy weet wat se gawe om aan my te gee, wat se gawe om aan elkeen te gee. Maar nou word daar nog 'n vraag gevra, en hulle vra vir ons, ons moet Markus 13 vers 34 lees, en dan 1 Korintiërs 12 vers 11, wat ons geheeteks is. En die vraag word dan nou gevra, aan wie gee die Here hierdie gawes van die Gees? So ons het nou eers vastgestel, is God wat het gee. Die vraag is nou, aan wie gee hy dit? Nou as ons gaan kyk na Markus 13 vers 34, lees ons hierso van Jesus wat 'n gelykenis vertel. Hy sê, dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis achterlaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. En die klem lê hierso op diensknegte. Onthou ons vra aan wie? Nou wie is God se diensknegte? God se diensknegte, aan wie hy hierdie gawes gee, is aan sy kinders. Die wat daarop aanspraak maak, dat hulle 'n kind van God is, dat God hulle vader is, 'n totale oorgawe aan Christus gemaak het, hulle hart en hulle lewens vir Jesus gegee het, en deur die doop wat gegaan het, die watergraf, en hulle lewens vir Jesus gegee het. Mense wat disippels van Jesus is, dit is aan hulle, wat God hierdie gawes van die Gees gee. Soos ons al reeds gesien het in Markus 13, 34 aan diensknegte. En ons sien ook dat in 1 Korintiërs 12 vers 11 is die Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. Nou elkeen beteken elke gelowige in Christus. Hulle vra ons moet Handelinge 10 vers 36 tot 38 lees,
Matteus 3 vers 16 tot 18 en Handelingen 2 vers 38 tot 42. Nou, u kan dit by u self lees, ons het nie baie tyd nie. So, ek wil heel ons moet kyk hier so na Handelingen 2 vers 38. En dit som basis op wat die les vir ons wil sê, hier so by maandag ook. En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. So ons vraag is, wie gee die gawes? Dis God. Wie ontvang die gawes? Die wat hulle harte vir die Here gegee, wat gedoop het, wat deel geword het van die liggaam van Christus. Wanneer ons sondes blyd en ons gedoop is. So ons het van wie af, wie en wanneer. Wanneer ontvang ons die gawes van die Heilige Gees? Wanneer ons gedoop is. Dit sê dit toch duidelik, jy gaan het weer lees. En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Wanneer? Wanneer hulle gedoop is. Nou as ons na Dinsdag sinne toe gaan, kyk het na die doel van die geestelike gawes. Ons het nou gekyk in maandag, van wie afkom, het kom van God af, vir wie is dit, wanneer is dit? Dit kom van God af, vir die kinders van God, wanneer hulle gedoop word, ontvang hulle hierdie gawes van die Heilige Gees. Nou, ons gaan nou kyk, wat is die doel daarvan? Wat is die doel, hoekom word hierdie gawes aan ons gegee? En daar sal klaar een skimp by maandagse gedeelte, die eerste gedeelte daarbo, die tweede paragraaf wat sê, die Bybel stel het onomwonde, God het 'n spesifieke taak vir elke gelowige. Elke gelowige, dis die klem. Om vir ander die evangelie te vertel. So daar het maandag klaar bietjie vir ons gesê, wat is die doel van hierdie geestelike gawes? Waarom is dit vir ons gegee? Dit sê toch baie duidelik in Efesiërs 4, wat maar aan elkeen word die openbaring van die gees gegee met die oog op wat nuttig is. Askies, dis 1 Korintiërs 12 vers 7. Sê maar aan elkeen word die openbaring van die gees gegee met die oog op wat nuttig is. Nou as jy 1 Korintiërs 12 lees, praat het van die liggaam van Christus. En dat ons is lede, die een is die oor, die een is die oog. En die gawes wat uitgegee word vir ons as liggaam. So as het praat hierso van nuttig, praat het, as jy dit in context lees, nuttig vir die liggaam van Christus. Dit sê dit een bykie beter by Efesiërs 4 vers 11 en 12 gaan ek lees. Hulle Frans moet tot by vers 16 lees. Ek gaan vir tydsonderhalwe net vers 11 en 12 lees, maar luister hoe mooi sê hy dit. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, en luister nou hierso, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouwing van die liggaam van Christus. Nou, ons dienswerk as heiliges is om die evangelie uit te dra na die wereld. En, so dis een rede. Die tweede rede is, tot opbouwing van die liggaam van Christus. Dit sê jy so gawes wat God aan sy kinders skenk, soos prediking, evangelisasie, onderrig, bemoediging, vrygewigheid. Nou daar is gawes van die gees. En dan is daar natuurlijke talente. Nou natuurlijke talente is soos, as ek hierdie sangcompetitie sien, en daar is daar kinders van 11, 12, 13 jaar, wat mense, as hulle sing het jy hoendervleis, dit is, as jy jou oor toemaak, sal jy nie sê, dit is 'n kind wat daar sing nie. Hulle het net hierdie natuurlijke talent met hulle stemme wat dit klink of hulle soos 'n engel is, of hulle sing soos 'n engel. Nou, dit is natuurlijke talente. En dit is waarmee 'n mens maar basis gebore word. Dit is nie dieselfde as geestelike gawes. Die geestelike gawes is wat God vir ons gee, wanneer ons hart vir hom gegee het, wanneer ons gedoop is, dan gee vir ons geestelike gawes. Maar, maak nie saak of hulle dieselfde is of nie dieselfde is nie. God verwag van ons dat ons geestelike gawes, wat ons van die Heilige Gees af ontvang, en ons natuurlike talente, en natuurlike talente kom ook van God af, vanselfsprekend. Maar om al ons talente, al ons gawes te gebruik vir die werk van die Here.
wat tweeledig is, om die evangelie te verkondigen en om die lichaam wat die kerk van God is, op te bouwen, te verzorgen en nou om te zien. Die gelijkenis van die talenten, waar Jesus praat van, waar hy vir een die vijf talent gegee, die ander het hy twee gegee, die ander het hy een gegee. Dit is niet net, we praat hier so nie net van die geestelike gaven wat God vir sy diensknegte gegee het nie. Hierdie praat ook van ons natuurlijke talenten. Dit wat aan ons goed is, dit wat ons het, en alles wat ons het, alles wat ons is, moet ons wy aan Christus, wy aan God. Lesie sê vir ons hier onder die funksie van alle leierskapsposities in die kerk, is om elke lid by te staan in die ontdekking van sy of haar gaves van die Gees, en om hulle te leer hoe om hulle onderskeie gaves tot uitbreiding van die lichaam van Christus te gebruik. So broers en sisters, as jy nie weet wat jy geestelike gave is nie, gaan praat met jy predikant. Gaan sê, help my asseblief om te verstaan wat God, wat sy gave God vir my gegee het, hoe ek God beter kan dien. Dit sê duidelik vir ons, dit is hoekom die leiers daar is, om die mense in die kerk te help, om daar die gaves uit te oefen. Die vraag hieronder is, met watter talente is jy gebore, wat jy tot seën van die kerk kan gebruik? Selfs al is daar die talente besonder bruikbaar en voordelig in die wereld daar buiten. Dit is een goeie ding om oor te dink, want ons moet begin dink, dat ons alles moet inzet vir die werk van die Here. My tyd het uitgehardloop, so ons moet aanbeweeg na woensdag toe, hopelijk by vrijdag kan ons bietjie meer daar oor praat. Leraar Herman, kan leraar vir ons woensdagse gedeelte met ons deel, asseblief. Verseker, ja. Ons het nou gepraat, ek is blij hoe jy dit so mooi uitgewys het, dat van waar kry ons die talente en dan verwees die talente. En nou wil ons een bietjie gesels oor hoe om ons talente te ontdek. En sommer daar in die begin het hulle gesê, ons moet weer na Korintiërs toe gaan, 1 Korintiërs 1 vers 4 tot 9. So 1 Korintiërs 1 vers 4 tot 9 sê, en ek dank my God altyd oor julle vir die genade van God, wat aan julle in Christus Jesus gegee is, dat julle in alle opsigte aan hom ryk gemaakt is, in elke woord en alle kennis, soos die getuienis aangaande Christus bevestig is onder julle, sodat julle in geen enkele genadegawe agterstaan nie, terwyl julle wag op die openbaring van onze Here Jesus Christus, wat julle ook sal bevestig tot die einde toe, om in die dag van onze Here Jesus Christus onberispelik te wees. God is getrou, deur wie julle geroep is, tot die gemeenskap met Jesus Christus, onze Here. So hierso sien ons, eerstens, dat Paulus praat hierso oor, dat hulle in geen genadegawe hoef agter te wees nie. En hy het gesê, hy bid ook vir hulle, sodat hulle nie agter kan wees in enige van die genadegawes nie. En dan het hulle gesê, ons moet dit vergelyk met 2 Korintiërs 1 vers 20 tot 22. So kom ons van na 2 Korintiërs 1 vers 20 tot 22. En dit sê, want hoewel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen, tot heerlikheid van God deur ons. Maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God, wat ons ook verseël het en die Gees as onderpand in ons harte gegee het. So hierso sien ons, dat eerstens Paulus sê dat hy bid, dat hulle nie in enige van hierdie gawes sal agterwees nie. En dan sê hy ook, julle het toch die Heilige Gees ontvang, en julle is verseël deur die Heilige Gees. So die vraag is daar, wat sê dit oor Godse beloftes, en vooral oor gawes van die Gees in aanloop tot die wederkoms van Jesus? Wel, die een belofte wat hy gee, is dat hy vir ons wel die Heilige Gees sal gee, as ons verseël is, en dat ons tot en met die wederkoms van Christus geen genadegawe sal agterwees nie. So wat 'n wonderlike belofte
dat hy sê, hy sal ons toerus met gawes van die gees, sodat ons nie kan agterwees en die werk kan voortvat om die evangelie te verkondig. So God beloof dat die kerk voor sy koms al die gawes van die gees tentoon sal stel en sy belofte staan vas, selfs vir ons vandag. Daar die belofte is vir my en daar die belofte is vir elke gelovige dat hy ons sal toerus met die Heilige Gees en die gawes. Hy het ons die Heilige Gees gegee om in ons harte te getuig, om elke gelovige te rig, sodat ons die gawes wat hy ons gegee het, beter sal verstaan. En handelig is ons moet daarna Lukas 11 vers 13 toe gaan. Lukas 11 vers 13. En dit sê, as julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? En daar sal kom die antwoord al klaar baie duidelik uit. Wat moet ons doen, sodat ons gawes kan ontdek? Ons moet bid. God het gesê, net soos ons weet om vir ons kinders iets goeds te gee, hoeveel te meer die God wat ons geskape het, ons nie sal toerus met die Heilige Gees nie. So, hy het gesê vir die wat bid. So die sleutel hier is, ons moet bid sodat God ons gawes aan ons sal openbaar. En dan Jakobus 1 vers 5 sê die volgende. Jakobus 1 vers 5 sê, en as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Weereens, baie duidelik, luisteraar, as jy wil weet wat is jou gawes, bid God en vra God om jou gawes vir jou te openbaar, sodat jy dit kan gebruik in die diens van die kerk, en ook om die evangelie te verkondig, om die liggaam op te bou, en om die evangelie te verkondig. So die vraagie daar is, wat staan elkeen te doen, wat graag wil ontdek, wat er gawes God hom of haar gegee het? Wat nooi die Here ons om te doen? En dit het ons nou net geantwoord, ons moet bid, dat God vir ons gawes sal openbaar. En het sê daar so, een mens ontvang die gawes van die Heilige Gees, wanneer jy jou leven aan God wy en vir hom vra om aan jou te openbaar wat de gawes hy jou gegee het. En God wil graag hê dat ons gawes moet ontdek en dat ons dit kan inspan tot voordeel van die evangelie en tot voordeel van die liggaam. Nou gawes van die gees kry ons daar so in 1 Korintiërs 12, 4 tot 6 en dit is eienskappe wat God ons gee om hom mee doeltreffend te dien. So, dit gaan ook oor ons eie diens en ons eie, en om hom te dien, beter te dien, gee hy vir ons gawes. Nou, wat is jou spesifieke gawe, is die vraag daaronder. Wat is jou spesifieke gawe? Luisteraar, dink 'n bietjie daaroor, wat se gawes het God jou al gegee, van dat jy jou hart vir die Here gegee het. En meer belangrik, hoe kan jy in diens van die Here en ter wille van sy koninkryk meer bedrewe in daardie gawes raak? En dis 'n persoonlike vraag. Ek kan dit nie vir julle antwoord nie. Jy wat hier luister moet self antwoord, hoe kan jy jou gawes gebruik? En wat is jou gawes? En hoe kan jy dit gebruik om die koninkryk van God uit te brei? En dit bring ons dan by donderdag. En daarso gaan ons 'n bietjie praat oor om te woeker met ons gawes. Dit wil sê om ons gawes te gebruik. En ek is bly, David, dat jy al klaar genoem het oor die talente. En dit sê daarso ons moet die verhaaltjie lees, maar ons hoef nie nou die hele verhaal te lees nie. Ons kan sommer net daaroor gesels. En die vraag wat hulle al vra is, wat dink jy is besonder opvallend in hierdie gelykenis? Een ding wat opvallend was, is dat die ene wat die gawes gegee het, het die gawes vir hierdie mense gegee volgens hulle vermoë. Dit is wat uit hierdie
gelijkenis uitgekom het. En ons het gesien dat die eienaar het vir sy mense die gawes gegee volgens hulle vermoë, vir die ene 5 gegee, het vir die ene 10 gegee en het vir die ander ene 2 gegee. So hy het 10, 5 en 2. Elkeen volgens hulle vermoë. Die ene vir wie hy 10 gegee het, het hy nie te veel gegee. Hy het geweet as hy vir hom 10 gee, sal hy daarmee kan werk en nog 10 maak van dit. En die ene wat hy 5 gegee het, het hy ook nie te min gegee of te veel nie. Hy het geweet, dit is net genoeg vir hom, volgens sy vermoë, om daar die 5 nog 5 van te maak. En vir die ene wat hy 2 gegee het, het hy ook nie gedink dat hy te veel vir hom gegee het. Nie, hy het nie gedink as hy van 2 gaan gee, hy gaan het begrawe nie, nee. Maar die ding was, dat die ene met die 10, het volgens sy vermoë gaan werk met dit. Hy het die talente gekry en hy het besef, ek wil nie my Heer te nakom nie, ek wil hom nie te leerstel nie, ek wil my beste gee, want hy het vir my gegee vir het doel. Dit is om een goeie rentmeester te wees van jou talente, is om daarmee te gaan werk vir die koninkryk van die Here en vir opbouwing van die kerk. En dit is wat hierdie man met die 10 en hierdie man met die 5 talente gedoen het. Hulle daarmee gaan werk en hulle dit gaan verdubbel. Selfde met ons, as ons ons talente kry, hoe meer ons daarmee werk, hoe meer sal het verdubbel en hoe beter sal ons in Godse diens kan staan. Maar die ene met die 2 was bang. Hy wou nie gaan werk het met die 2 nie. Hy het ook in sy eie gedagtes gedink, dit is te veel. Ek kan het nie doen nie. Toe het hy dit gaan begrawe en hy het net niks daarmee gaan doen nie. En wat het gebeur? Hy het eerstens sy Heer teleergestel. Hy het nie gekry wat die ander 2 gekry het, om te sê dat hy een goeie dienskneg was nie. Nee, hy het eintlik die teenoorgestelde gekry. Die talent is weggevat van hom af, en dit is gegee aan die ene wat die 10 het. En dit is precies hoe dit werk in Godse diens ook. As ons nie ons talente gaan gebruik nie, sal God het wegvat en vir iemand gee wat wel daarmee wil werk. Daarom is het so belangrijk dat ons ons talente moet gebruik in Godse diens. Want as ons dit in Godse diens gebruik, sal het geseend wees en God sal het vir ons vermeerder en ons sal al hoe beter daarmee kan werk. Nou die eienaar van die gelykenis prys die eerste 2 diensknegte omdat hulle al talente getrou gebruik het. En dit is wat hy van ons as gelowiges ook verwag. Hulle het met hul talente gewoeker en dit vermeerder. Daarenteen het die slegte en luie diensknegt net mooi niks met sy talente gedoen nie, wat die eienaar hom gegee het nie. Hy het nie iets daarvan gemaak nie. Nou, daar sal in Christ's Object Lessons sê hulle, die kosmiese beginsel van naaste diens word die skakel wat ons met God en met ons medemens verbind. Dit is gewis 'n ewige waarheid. Die ontroue diensknegt het al sy kansen om te dien verspeel, en toe op die ou end het hy dit verloor. En dit is nie wat ons wil hê nie. Ons wil met ons talente werk. Ons wil ook hoor dat ons Here gaan terugkom met die wederkoms en sê, my goeie en getroue diensknegt, ek is so trots op jou dat jy jou talente gebruik het, met jou talente gaan woeker het om die evangelie te verkondig. Nou hier onderstel hulle weer vraagje aan ons en sê, dink 'n bietjie aan hierdie gelykenis en pas dit op jou lewe toe. Luisteraar, dink watse talente het God jou gegee en dink wat is jy besig om met hierdie talente te doen. Miskien kan jy goed sing, of miskien kan jy goed preek, of miskien goed die les aanbied, of miskien kan jy goed die kerk organiseer, of jy is miskien goed met mense bemoedig, of jy die talent gekry om Godse werk te ondersteun finansieel. Dink wat doen jy met jou talente? Watter soort dienskneg is jy? Is jy dieselfde as die een wat die 5 of die een wat die 10 ontvang het? Of is jy dieselfde as die ene wat het eerder gaan begrawe het?
Wat doen jij met die gaves wat God jou gegeven heeft? En neem in acht dat hierdie talente vir jou gegee is volgens jou vermoë. Ons kan nie sê, ek kan nie gaan nie, want God het geweet wat jy met dit kan doen. Dink daaroor na, soos jy hierdie les studeer. Duiwe terug na jou. Ja, baie dankie leraar, daai gelykenis van die talente. Hierdie is diensknegte. En op die einde sê dit, hy gaan buiten gegooi word en hy gaan geknerf wees van tanne. Ongehoorsaamheid, om nie jou talente te gebruik vir die uitbreiding van Godse koninkryk nie, as diensknecht van God nie, dit kan maak dat jy verlore raak. Dit is nogal vir my baie in sy gee, want ek het nooit so gesien nie, dat dit so ernstig is, die feit dat jy nie doen wat jy veronderstel is moet doen as 'n kind van die Here nie. Dit het iets met jou saligheid uit te waai. En dit is nogal vir my verstommend. Dit vat ons na Vrydagse gedeelte toe. En as ons na Vrydag kyk, vra hulle vir ons weer ons met die Sonder Christ Object Lessons die gelykenisse van Christus gaan lees oor die talente. En dit is in bladsy 325 tot by 365. En dan net na hulle dit vra, is hier gedeelte wat hulle hier so geskryf het, net voor hierdie aanhaling uit Testimonies for the Church, wat vir my so baie mooi oppunt is. Dit sê, 'n regte begrip oor die Bybelse leer aangaande die gawes van die Gees bring eenheid in die kerk. 'N regte begrip oor die Bybelse leer aangaande gawes in die Gees bring eenheid in die kerk. Die besef dat elkeen van ons 'n waardevolle lid in die liggaam van Christus is, waar sonder die kerk nie kan klaarkom nie, is 'n gedagte wat gelowiges saam snoer. En hoe mooi is dit? Elke kerklid word benodig ter uitvoering van die groot opdrag wat Christus ons gegee het. Elke lid het 'n gawe of gawes vir naaste diens ontvang. Ons is gebore, ons is hier op die aarde geplaas, nie om rykdom te verwerwe nie. Ons is nie hier geplaas om 'n mooi kar te ry, om te kyk wat se werke kan kry, of om my familie te bevorder finansieel, of in 'n goeie plek te plaas nie. Ons is op die aarde geplaas vir een rede, om getuienis van God te wees. En die Here gee ons gawes, hy rus ons toe om dit te kan doen. Almal wat in die kerk is, het 'n rol om te speel. Dit is so 'n belangrike gedagte hierdie. Elke persoon het 'n rol om te speel. En as ons nie ons rol speel wat die Here vir ons verwag nie, is die gevolge baie groot. Nou hulle sê hier vra vir bespreking. Hier's 3 vrae. Die van julle wat die PDF het, sal sien, hulle het so drukfout hiersom, maar dis nie die einde van die wêreld nie. Dit is 3 vrae. Die van julle wat graag die les wil bekom, hieronder in ons beskrywing van die YouTube blad, kan u die skakel druk en dit gaan u vat na les 6 toe. U kan na ons webtuiste se skakel toe gaan of na die Facebook, waar u ook die les sal kan ontvang en ook baie ander goeders. So ek nooi u uit, klik op die skakels hieronder op ons YouTube blad, wat vir u na ander plekke toe gaan vat, sodat u ook die les op verskillende formate kan bekom. Die eerste vraag wat hier gevra word is soos volg. Dit sê, bepeins die feit dat elkeen van ons gawes van die Here ontvang het. En nou elkeen van ons. Watter praktiese implikasies het dit vir die gemeente waarin jy is? Nou, dit gebeur baie in die gemeentes dat daar net 'n handjievol mense is wat die werk doen. En die meerderheid, partykeer 80% van die kerk doen niks nie. In die sin van uitbreiding van die koninkryk van God, evangelisasie. Hulle vra watter verskil maak hierdie gedagte ten opsigte van elke lid se betrokkenheid by naaste diens en persoonlike bediening. Leraar Herman, wat is daar wat leraar vir ons hierby kan sit? By hierdie vraag. Ek verseker, ek is bly die vraag stel het so, en
Ek is blij dat die lesie dit so mooi uitgebring het, dat elke liewe gelovige het 'n gawe ontvang en het tog talente ontvang. En dit bring dit huis toe eintlik, dat toe ons gedoop was, het God ons gawes gegee tot naaste diens en ek hou daarvan wat hy sê, persoonlike bediening. Elkeen van ons het 'n persoonlike bediening wat kan bydra tot die verspreiding van die evangelie. Dit maak nie saak of jy 'n ambagsman is nie. Dit maak nie saak of jy 'n prokureur is nie. Dit maak nie saak of jy 'n dokter is nie. In jou kapasiteit het God jou die talente gegee om mense te bereik en om mense nader te trek na Jesus toe. Amen. En dit is presies wat dit hierso maak. Daarom moet ons na onsself gaan kyk en kyk wat se verskil maak ek in my gemeenskap en wat se verskil maak ek in my gemeente. Amen. Amen. Ek het toe ons sabbatsluiting gehou het, toe vra ek vir my dogter en my vrou wat is julle beplanning vir die week? Nee pa, môre moet ek nou my wasgoed was. Ek moet my goedes reg kry vir die week en ek moet dit doen, hierdie week gaan ek dit doen en ek het my vrou gevra, sy het gesê ek moet plan om dit en dit te doen en dit te doen en ek sê vir hulle, wat het die Here te doen met julle beplanning? Is die Here deel van julle beplanning? Ek gebruik Sondag vir my beplanning vir die week en ek het gesê ek wil graag die Here deel maak van my beplanning, dat ek tyd saam met hom spandeer en ook om te evangeliseer. Ek moet die Here bid vir iemand op my pad, aan wie ek sy liefde kan openbaar, van hom kan getuig. Dit moet deel wees van my beplanning, deel wees van my gedagtegang, die hele dag, die hele week, dat God is deel van my beplanning, evangelisasie is deel van my lewe, dit is deel van my stappe, soos deel van my routine, deel van my prioriteite. En dit is hoe ons hierdie onderwerp glo ek moet benader. Is ons moet besef dat dit met ons prioriteit wees. Want ons praat van die ewige lewe of die ewige verdoemenis. Ons beweeg na die volgende vraag toe. Vertel vir die res van die klas hoe 'n ander lid se gawe of gawes jou al tot seën was. Praat ook 'n bietjie oor jou eie gawes van die gees. Hoe jy dit ontdek het, watter gawes jy meen jy het, en ook hoe jy dit tot seën van ander kan wees. Nou luisteraars, ek vra julle asseblief en kykers, lewer vir ons kommentaar asseblief hieronder op die Facebookblad of op YouTube of waar ook al, as jy KNFC konferensie dit ook daarop sit, los vir ons kommentaar aangaande hierdie vraag en verdeel met ons waar jy geseën was deur iemand se gawe. Ons sal baie graag van u wil hoor. Tweede vraag of die derde vraag, die laaste vraag, hierdie les het daarop gewys dat gawes kan vermeerder na mate mens daarmee woeker. Doen self ondersoek. Kan jy aan enige gawes dink waarmee jy ter ere van sy naam gewoeker het, talente wat jy nou vermeerder het? Vra jou egter ook die volgende vraag af, 'n vraag wat ons inderdaad aan die einde van donderdag se les die eerste keer aangeroer het. Hoe getrou is ek met dit wat God aan my toevertrou het? Luisteraars, kykers, SSL vriende, my broers en susters, ons het 'n werk om te doen hier op hierdie aarde. Daar is oor die 6000 tale waarin die evangelie nog nie verkondig is nie. Daar is 'n baie, baie groot persentasie van mense wat nog nie die evangelie ontvang het nie. En ons wil hê die Here moet kom. Die aarde is so boos, hy is besig om met sy nate uit te bars. Ons moet ernstig begin bid en dink oor uitreiking. Ons kan dit doen sonder die Heilige Gees nie. En ons moet God vra om ons te wys wat ons gawes is. Ons moet ons gawes inspan vir die werk van die Here en God sal daai gawes seën en dit vermeerder. En soos wat die les vir ons sê, wat is die onderwerp van die les hierdie week? Onbeperkte moontlikhede skep waar God deur een persoon baie mense kan bereik. Broer en suster, mag dit u wees, mag dit ek wees. Kom ons sluit af met gebed. Kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, dankie dat u ons nie as wese agtergelaat het nie, maar dat u vir ons die Heilige Gees gegee het, wat ons in staat stel, Here, om getuies te wees vir u.
Ons bid die Heere asseblief om ons te helpen, om ons aan te spoor, om ons te dring, Heere, dat ons sal woeker met die talente, die gaves wat U vir ons gegee het, om U koninkryk uit te brei, om U koms te verhaas. Hemelse Vader, baie dankie vir die lesies. Mag dat tot elkeen van ons harte spreek, mag dat op vrugbare grond val en ons vrug dra. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons die les deurgegaan het. Tot volgende week, Gods ryke seën.